We like this with Danny. You saw the money coming? Tannie, al hierdie goeders kom van mense af, wat sy harte oop was vir Tannie. Mense wat gesê het, hierdie goed moet net vir hierdie Tannie gaan. Ons wil hê hierdie Tannie moet alles hê. Hierdie goed is Tannie se. Niemand anders, net Tannie se. Tannie se foto ook gevat, dit het op 'n mooi raampie ingesit. En elke aand as hulle kom slaap, dan sê dankie Tannie, dankie vir die Here vir mense, alle mense wat aan Tannie gedink het. Sit reg so. Yeah. Hoop Tannie het 'n wonderlike tyd hierso. Okay, en Tannie moet baie lekker slaap hê. Okay. Goed.